Sounds divine. Any leftovers? Nie vir jou nie. Gaan kry breakfast by ys, hy's mos nou jou nuwe fling. Wat? Since when? Jy's hopeloos te stil. Is dit iets wat ek gedoen het? Ek's nog dankie klaar met jou money. Jy mors jou tyd om my te probeer wakker praat. Ek wag nog vir 'n antwoord. Gaan jy klag lê teen Fikani of nie? Ek moes nou jou geluister het en weggebly het van Tiaan af, wat in my siel. Wat ek heeltyd wonder, hoe het Fikani geweet wie hy is?